Goeiedag en baie welkom vandag weer by jou Lewe Lig spesiale bederf. En die tema van spesiale bederf nommer 57 is die dun kettingkie. Huis is nie waar jy vandaan kom nie. Dit is waar jy lig en liefde vind as alles om jou donker raak. Die dun kettingkie. Daardie oggend was soos soveel ander. Staan op, gaan was jou gesig, kam jou hare, trek jou hemp aan, toe, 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 toe. Hoeveel keer moet ek nog praat? Maak gou. Met jou al ewige gedraaiery is daar nie tyd vir ontbyt nie. Vat jou sap en moenie mors nie. Wat het ek nou net gesê, hè? Daar het jy nou al klaar weer gemors. Ek is so moeg vir die gemorsery. Jy kan net mooi niks reg doen nie. Die seentjie het niks gesê nie. Hy kon nie eers "Ekskuus pappa" sê nie. Hy was te bang. By die skool kon hy nie konsentreer nie. Sy gedagtes was altyd ergens en sy hart was baie seer. Die hartseer in sy hart het ook vlak in sy oë gelê. Hy het gewonder hoekom die ander kinders gelukkig is en hy nie. Laatmiddag daardie dag het hy bang na sy pa toe gegaan en vir sy pa gesê: Vandag het juffrou vir my gevra, wat doen jou pa vir werk? En ek het nie geweet wat om te sê nie. Ek lei honde op, het sy pa geantwoord sonder om op te kyk. Wat leer pappa hulle? Het die seentjie saggies gevra. Om gehoorsaam te wees, om nie dinge te breek nie, om mense te beskerm, om blindes te lei, om lewens te red, om geduldig, dapper en lojaal te wees en om alles te doen sonder om iets daarvoor terug te verwag. En hoe leer pappa hulle dit? Ek sit net 'n dun kettingkie om hulle nekke. Dan loop ek langs hulle en praat rustig en saggies met hulle. As hulle iets verkeerd doen, help ek hulle reg sonder om hulle seer te maak en op hulle te skree. Die belangrikste dan is dat ek vir hulle liefde en 'n beloning gee, sodat hulle weet ek is nie kwaad nie. Maar dit vat geduld, baie geduld. Die seentjie het swaar gesluk en groot trane het oor sy wange geloop. Hy het opgekyk en toe vir sy pa met 'n bewende stemmetjie gesê: Sal pappa asseblief ook vir my 'n dun kettingkie omsit? Ek wil hê pappa moet my ook so leer. Help my reg sonder om op my te skree. Druk my daarna ook vas. Wees geduldig met my. Ek sal ons huis beskerm. Ek sal leer om ander op te pas. En as pappa eendag nie meer kan sien nie, sal ek pappa se oë wees. Sit net die kettingkie om my nek. Die pa kon nie 'n woord uitkry nie. En toe het hy in trane uitgebars. Hy het op sy knieë voor sy seun gaan staan, hom vasgehou en net gehuil. In daardie oomblikke van vashou is daar 'n nuwe soort kettingkie gevorm. 'n Onsigbare een. Een van liefde, geduld en sagtheid. Een wat, as dit gekoester word, nooit sal breek nie. Kom ons onthou, ons kinders het tyd, aandag en omgee nodig. Want liefde word nie uitgeskree nie. Dit word met dade die beste gewys. Mag jy 'n wonderlike naweek hê en mag die Vader ook deur sy Gees jou so vol maak met alles wat hy is, dat jy ook sal oorloop van sy liefde na almal toe rondom jou. Liefde groete, Shaal. Om elke dag 'n dagstukkie van lewelig te ontvang, is jy welkom om net jou naam en nommer na die nommer te stuur wat hier vir jou aangedui is. Jy is ook meer as welkom om ons Lewelig Gemeenskap Facebookblad of ons Lewe Lig Gemeenskap YouTube kanaal te besoek vir meer inspirasie. Shalom.